Of jy dit nou seesiek en of jy dit nou karsiek of bewegingssiekte wil noem, jy voel hondsiek. Daai groen-grys uitdrukking op jou gesig is so onbeskryflik dat hulle nie eens 'n kleurkaart daarvoor maak nie. Nou kom ek verduidelik vir jou wat hierdie siekte is, want ek wil hê jy moet die impak daarvan verstaan in hierdie boodskap. Jou vestibulêre stelsel in jou binneoor is verantwoordelik vir jou balans en jou persepsie van waar jy is ten opsigte van ander voorwerpe om jou. Hulle praat ook van jou ruimtelike bewustheid. Nou hierdie stabiliseringsstelsel in jou binneoor werk saam met twee ander boodskappers, jou oë en jou proprioseptore. Nou kom ek verduidelik vir jou net wat 'n proprioseptore is. Nou jou propriosepsie is die proses waardeur jou spiere, jou tendons, jou senuwees en al hierdie dinge saamwerk om beweging te voel. Dit help jou ook om regop te staan sodat jy nie omval nie. Nou as die boodskap wat jou ore, jou oë en jou liggaam na jou brein stuur van mekaar verskil, word jy seesiek of jy ervaar dan hierdie naarheid, hierdie bewegingssiekte. Kom ek verduidelik dit vir jou so, as jy in 'n restaurant op 'n skip sit, dan sal jou oë vir jou brein sê dat jy stil sit, want binne in die skip beweeg goed mos nou nie rond nie, alles staan stil, terwyl jou liggaam en jou ore nog steeds beweging ervaar. Jy gaan dieselfde effek hê as jy agter in 'n kar sit en lees, jou oë staan stil, jou oë kry die idee alles staan stil, so jou oë stuur 'n boodskap na jou brein toe wat sê alles staan stil, terwyl jou ore en jou liggaam beweging ervaar, en daardie verskille in boodskappe maak dan probleme. So jou visuele sintuie, jou oë, sal vir jou brein vertel dat jy nou glad nie beweeg nie, terwyl jou lyf en jou vestibulêre stelsel 'n ander storie vir jou brein vertel. En dis hierdie botsende boodskappe wat die simptome van bewegingssiekte veroorsaak. Botsende boodskappe maak jou siek, en dis wat ek wil hê jy moet verstaan. Botsende boodskappe maak jou siek. Die see is 'n moeilike plek. En selfs die gesoute visserman sal vir jou sê dat min dinge so vreesbevange is soos groot golwe, sterk winde en onstuimige diep waters. 'n Boot wat heen en weer kantel en die gedruis van onstuimige waters soos die vreesaanjaende golwe op die dek van hierdie boot breek, is genoeg om jou doodsbleek van angs te maak. Met die storms wat ons ervaar, maak ons soms die fout om die teenwoordigheid van die storm toe te skryf aan die afwesigheid van God. Kan ek dit net weer vir jou sê? Ons maak soms die fout om die teenwoordigheid van die storm wat ons in ons lewens ervaar, hierdie storm wat jou siek maak in jou binneste, die teenwoordigheid van hierdie storm sê partykeer vir ons, okay, ons ervaar hierdie dinge omdat God afwesig is, en dit is 'n groot fout wat ons maak, is 'n roekelose fout om te maak. Moet nooit die teenwoordigheid van die storm sien as die afwesigheid van God in jou lewe nie. Soms, wanneer ons 'n storm binnegaan, en daar's baie tipe storms, finansiële storms, fisiese storms, siektes en goeters, emosionele storms, storms van verandering, en jy kan dit maar opnoem. En ek praat nie vandag van hierdie storms waar die reën val en sterk rukwinde waai en die weerlig slaan met golwe wat druis en onstuimige waters nie. Ek praat van daai storms wat ander mense nie kan sien nie. Onsigbare storms, storms wat maklik die valse indruk by mense kan skep dat dit goed gaan met jou. Hierdie is daai tipe storms waar jy in die oggend opstaan en jou gesig was en jou klere aantrek en jou make-up opsit, en dan sit jy jou glimlag op net soos wat jou hoed opsit. Daai geheime storms, dis waarvan ek praat. Het jy al ooit deur so 'n storm gegaan? Of is jy dalk in so 'n storm op hierdie stadium? Jy sien, wanneer jy in 'n fisiese storm is, waar die wind waai en die reën val en al hierdie dinge gebeur, die weerlig slaan en so aan, kan iemand vir jou 'n sambreel gee of 'n reënjas, of iemand kan vir jou 'n reddingsboei gooi of vir jou 'n reddingsboot uitstuur daarna jou toe om jou te gaan help. Maar wanneer jy in 'n geheime storm, hierdie onsigbare storms ingaan in jou lewe, voel jy alleen en jy voel blootgestel aan die kragte van hierdie storm. Want die probleem is, niemand sien jou storm nie. Niemand sien jou storm nie. Hulle praat dalk oor die mooi kar wat jy ry,
maar hulle weet nie dat jou paemente 3 maande agter is nie. Hulle bewonder dalk hierdie pragtige huis waarin jy bly, maar hulle weet nie dat die bank hierdie huis op 'n fondisie wil koop nie. Hulle begeer dalk jou posisie wat jy beklee, maar hulle weet nie van jou slapelose nagte en al die bekommernisse wat daarmee saamgaan nie. Jy is in 'n storm en niemand weet dit dalk nie. En wanneer jy in hierdie storm is, voel dit vir jou asof God jou verlaat het. In Job 23 sê Job, as ek maar net geweet het waar om God te vind. Job sê, ek kyk hier so na my regterkant toe. Hy sê, en ek sien God nie, ek kyk na my linkerkant toe en ek sien hom nie, en ek kyk rondom my en ek sien hom. Waar is God in die storm? Jy sien, ons dink dat as God met ons is, daar nooit storms in ons lewens sal wees nie. Dat as God die heeltyd by ons was, dat ons altyd gelukkig sal wees en dat ons geen uitdagings sal beleef nie. Dat as God regtig by ons was, alles altyd seepglad in ons lewens gaan verloop. Dat as God regtig aan ons kant was, sal ons nie gesinsprobleme ervaar of finansiële probleme of wat ook al jou probleme is nie. Waar is God? Waar is God in my storm? Job sê dit maak net nie vir my sin nie. Hoe kan my kinders sterf en God steeds by my wees? Hoe kan ek alles verloor en God steeds by my wees? Ek verstaan dit nie. Daar's soveel botsende boodskappe. Dit maak net nie vir my sin nie. Hierdie botsende boodskappe maak my siek. Maak my siek in my maag, dit maak my siek. Ek kyk om my en ek sien God nie. Ek kyk voor my, want hy het gesê hy gaan my lei, maar ek sien hom ook nie daar nie. Maar kom ek sê vandag vir die volgende. 'n Mens kan nie mooi sien in die storm nie. En daarom sê die woord vir ons in 2 Korintiërs 5 vers 7. Daarom sê God, jy moet wandel deur die geloof en nie deur wat jy sien nie. Moenie na God soek met jou fisiese sintuie. Ek sien hom nie, ek ervaar hom nie. Want jou sintuie is almal verbind met jou gemoed en hulle is almal verbind met jou gemak. Maar in die storm kan jy nie sien nie. En as jy aanhou soek na iets wat jy nie kan sien nie, gaan jy siek raak. Jy gaan siek raak in die storms waarin jy jouself bevind. Een van die beste maniere om dit te voorkom, sê dokters, om siek te voorkom, is maak jou oë toe. Maak jou oë toe. En dis miskien dalk wat God wil hê jy moet doen, is om net jou oë toe te maak vir 'n oomblik. Onthou dat die storm nie God se afwesigheid aandui nie, net so min soos wat die teenwoordigheid van die storm God afskrik. Ons lees mos in die woord van die Here dat Jesus het op die water het hy geloop en hy het die storm stil gemaak. Wanneer ons hier in die kerk hande klap en sing en in tale praat, wanneer die boodskap jou hart aangryp, dan sê ons baie maklik, mense, ja, God het dan maar gewerk vandag in ons midde. Maar ek weet dat God woon onder die lofsange van sy volk. Hy woon onder die lofsange van sy volk. Maar as jy regtig wil sien hoe God werk, gaan kyk in die storm. Gaan kyk in die storm hoe God werk. Luister, God gee nie vir jou 'n belofte vir dinge wat vanselfsprekend is nie. Jy maak 'n belofte wanneer jy weet dat daar dinge gaan wees wat jou gaan laat twyfel. Daar's 'n belofte omdat daar 'n risiko vir twyfel is. As daar sekerheid is in jou lewe, is 'n belofte nie nodig nie, is dit nie waar nie, het jy al so daaraan gedink? 'n Storm maak ons siek, 'n storm gooi jou uit balans uit. Miskien is dit wat die disippels in die storm ervaar het, en jy kan, ons gaan sommer kyk, kom ons gaan kyk 'n bietjie daar in Lukas 8 vers 22 en 25, wat het gebeur met die disippels toe hulle uitvaar op die see, en hulle in hierdie storm beland. Lees hierdie gedeelte saam met my. Op 'n dag het Jesus en sy disippels in 'n skei geklim, en hy het vir hulle gesê, kom ons gaan na die oorkant van die meer toe. Nou hou dit in jou kop. Kom ons gaan na die oorkant van die meer toe. En hulle vaar toe weg, en terwyl hulle seil, raak Jesus aan die slaap. 'n Ewige stormwind het op die meer losgebars, en die skei het vol water begin word, sodat hulle in lewensgevaar was. Hulle gaan toe na Jesus toe en maak hom wakker met die uitroep, Meneer,
Ons is besig om te vergaan. Toe staan hy op en hy bestraf die wind en die golwe. En hulle het bedaar. En daar het stilte gekom. En toe sê Jesus vir hulle, waar is julle geloof dan? Maar hulle was verskrik en hulle was verbaas en het vir mekaar gesê, wie is hy tog? Hy gee bevele aan die wind en die water en hulle is aan hom gehoorsaam. Lukas 8 vers 22 tot 25. Tussen die tyd wat jy begin reageer op God se woord en die tyd wat jy die vervulling van sy beloftes in jou lewe ervaar, mag jy dalk 'n storm trotseer, maar jy beweeg steeds na die ander kant toe. Hoekom? Want Jesus het 'n belofte gemaak. Nou kom ek pak hierdie ding vir jou so 'n bietjie uit vir jou vandag. Wanneer vrees jou beetpak, wanneer jy angstig begin raak, wanneer jy bekommerd begin raak, wanneer jy siek raak van hierdie storm, ontsteld raak, wanneer jy begin twyfel en dink dat God nie meer omgee nie, moet jy onthou dat wat jy reeds het. Jy moet gaan kyk, jy moet inventaris gaan vat van wat jy reeds in hierdie storm tot jou beskikking het. So kom ons kyk na hierdie storm. Wat het hierdie disippels tot hulle beskikking? Want ek dink, dit is dalk hoekom ek en jy hierdie storie moet verstaan. Is wat het hulle by hulle om hierdie storm te trotseer? En die eerste ding wat hulle by hulle gehad het, hulle het 'n belofte gehad. Jesus het gesê, ons gaan na die ander kant toe. Jy moet jou dag met God se beloftes begin. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees, sê Psalm 118 vers 28. Begin jou besigheid met 'n belofte. Begin jou familie met 'n belofte. Wat jy ook al wil aanpak, begin dit met 'n belofte. Maak nie saak wat se storm jou pad langs kom nie. Jy moet kyk wat jy het. En die eerste ding wat ek en jy het in ons arsenaal teen die storm, is 'n belofte. God berei ons altyd voor vir watter storm ook al ons pad langs mag kom, met 'n belofte. En die belofte is, in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Die belofte is, Jesaja 54 vers 17, geen wapen wat gesmee word om my aan te val, sal enigiets uitrig nie. Geen onheil sal my tref nie. Geen plaag sal naby my woonplek kom nie, sê Psalm 91 vers 10. Luister. Daar is 8.810 beloftes in die Bybel, waarvan 7.500 om en by, is wat God aan jou gemaak het. En een van daardie beloftes het ek en jy vandag nodig. Al wat jy nodig het, is een belofte, vir watter storm jy ook al vandag mag trotseer. Onthou net, daardie beloftes is onbreekbaar. Hoekom? Want Jesus Christus het elke liewe belofte wat God aan jou gemaak het en aan my gemaak het, met sy eie bloed beseël. Moet nooit 'n storm trotseer, of moet nooit 'n storm trotseer sonder 'n belofte nie. Want daar's 'n belofte vir elke storm, daar's dalk 'n belofte wat jy vandag nodig het. En is hierdie belofte wat jou gaan motiveer en jou gaan inspireer om jou deur hierdie storm te trek. Die tweede ding wat die disippels by hulle gehad het, was God se teenwoordigheid. Soms vergeet ons dat hy met ons is. Hy is in jou, Jesus is in jou. God is vir ons, dis die Vader, ons ken hierdie storie, né? En God is met ons, dis die Seun, Jesus Christus, Immanuel is sy naam, God met ons, en God is in ons, dis die Heilige Gees. Jy het sy teenwoordigheid en jy het sy belofte. Twee dinge wat jy nodig het om die storm te trotseer. Psalm 23 sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. Hoekom nie? Want U is by my. Al sien ek kom nie nou in hierdie storm nie. Die belofte is dat God is by my. Ek het God se teenwoordigheid in my storm. Die disippels het 'n belofte gehad en hulle het God se teenwoordigheid gehad. En dis twee belangrike dinge. Die derde ding wat hulle by hulle gehad het, is krag. Die disippels het krag gehad. Toe hulle vir Jesus wakker gaan maak het hy die storm stil gemaak met die woorde Markus 4 vers 39. Bedaar en word kalm. En toe die wind gaan lê en daar het 'n groot rustigheid oor hierdie waters gekom. Sien jy wat het hier gebeur?
Die enigste een wat die storm kon laat bedaar het, is die een wat vrede in sy eie hart gehad het. Jy probeer nie om die storm stil te maak, sodat jy vrede kan hê nie. Jy het vrede en daarom kan jy die storm stil maak. Kan ek dit weer vir jou sê? Jy maak nie die storm stil om vrede te kry nie. Jy het eers die vrede en omdat jy die vrede het, kan jy die storm stil maak. Jy kan die storm aanspreek omdat jy die belofte het, omdat jy die teenwoordigheid van God het en omdat jy die krag het. Die storm luister na die een wat sterker is as wat hy is. Die storm luister nie na die een wat bang is vir hom nie. Die storm luister na die een wat vrede in sy hart het, in die aangesig van die storm. Jesus het kalmte in sy hart gehad en daarom kon hy vir die storm sê bedaar. Die enigste rede waarom hy kon sê bedaar, is omdat hy uit die oorvloed van sy eie hart gepraat het. Onthou jy wat Jesus gesê het in Matteus 12 vers 34, waar hy gesê het, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Jesus het soveel vrede in sy hart gehad, dat sy mond daarvan oorgeloop het, en daarom kon hy die vrede wat in sy hart was, kon hy uitspreek oor die storm rondom hom, en toe het hy gesê bedaar, en onmiddellik was daar kalmte gekom. Toe hy praat, toe gebeur dinge, toe vind goed plaas. As jy nie daardie vrede in jou hart het nie, kom ek sê vir jou, hoe gaan jy dit kry? Jy het 'n belofte vandag. Jy het God se teenwoordigheid, en jy het sy krag. En ek wil ek vir jou sê, as jy vandag net hierdie een ding kan besef, hoe onsigbaar jou storm ook al mag wees, en hoe jou boot ook al besig is om te skud, en jou hart is omstuimig, en jy voel siek in jou maag van die omstandighede waarin jy jouself bevind, kan ek vandag vir jou sê, maak net jou oë toe. Maak jou oë toe. Jesus het in die boot geslaap. Daarom het hy nie siek gevoel vir die omstandighede nie, hy was so kalm, want hy het vrede in sy hart gehad. Maak net jou oë toe en sê, Here, ek het vandag 'n belofte. Ek het 'n belofte dat U my nooit sal begewe en verlaat nie. Ek het 'n belofte dat U altyd vir my sal sorg. Ek het 'n belofte dat U die lig sal wees, die lamp vir my voet. Ek het 'n belofte dat ek nooit sal val en struikel en bly lê nie, maar dat U my sal ophelp. Ek het 'n belofte dat U vir my lief het. Ek het 'n belofte, Here, ek het 'n belofte om mee te begin. Die tweede ding is, ek het God se teenwoordigheid. Dankie dat U by my is, dat U my nooit sal begewe of verlaat nie. Al sien ek U nie fisies op hierdie stadium raak nie, want jy sien, in 'n storm is dit moeilik om te sien. Daarom sê die woord mos vir ons, wandel deur geloof en nie deur dit wat jy sien nie. En derdens, die krag. Ek tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek het God se krag binne in my. Onthou, jy maak nie die storm stil, of die storm word nie stil gemaak, sodat jy vrede kan beleef nie. Jy kry eers die vrede, soek eers die koninkryk van God, en dan sal al die ander dinge vir jou bygevoeg word. Dis uit die oorvloed van jou hart uit waar jy spreek, en dan spreek jy die storm in jou lewe aan. Dan maak jy die storm in jou lewe stil. Hoekom? Want die krag van God, die een wat sterker is as die storm, kan die storm aanspreek. Die storm luister nie vir iemand wat bang is vir hom nie. Die storm luister vir een wat sterker is as die storm, en die een wat in jou is sterker as die storm om jou. Kom ek bid saam met jou. Wat 'n storm jy ook al vandag mag beleef, God het jou nie alleen gelaat nie. En dankie Here dat ons vandag uit die woord uit kan leer. Om die storm stil te maak, moet ons verstaan dat ons die aangesig eers moet soek, dat ons eers die vrede in ons eie harte moet kry. Dankie dat ons weet dat daar krag is in U woord. En dankie Here dat ons vandag ook weet dat U altyd teenwoordig is. Die woord sê, U sal ons nooit begewe, U sal ons nooit alleen laat nie. Al gaan ons deur 'n dal van doodskade, ons sal nie bang word nie. Of kan ek sê, al gaan ek deur 'n storm van onstuimige see, ek sal nie bang wees nie. Hoekom nie? Want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. En dankie Here dat ek 'n belofte het, dat al maak nie saak wat gebeur nie, ek sal steeds aan die ander kant uitkom. Ek sal steeds aan die ander kant kom. En dankie vir die woord wat my vry maak, en dankie dat die storm ook vir my leer om sterker te wees en op U te kan vertrou. Ek loof U daarvoor. Amen. Mag die Here vir jou seën, en ek hoop hierdie boodskap het jou lewe verander,
En as dit vir jou iets beteken het, wil jy nie asseblief ons kanaal like en share nie. Hieronder is 'n knoppie wat jy kan druk om hierdie kanaal te volg. En dan bly jy op datum van inspirerende boodskappe wat jou lewe kan verander. As jy meer wil uitvind oor ons gemeente, gaan kyk op ons webtuiste by agsparel.co.za. Die Here seën vir jou, tot volgende keer, ry seil veilig tot jou bestemming en kom aan die ander kant uit. Totsiens.